Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Is net 'n wonderlike voorreg wat ek het om vanmôre weer met julle te kan praat. Ek weet daar's vanoggend miskien iemand wat so moedeloos is. Jy is seergemaak deur mense. Mense wat naby jou is. Familie. Baie goeie vriende. Binne raamwerk van jou gesin. Woorde kan so seer maak, dikwels baie seerder as dade. Maar luister vanmôre. Baie keer sê iemand iets vir jou en hulle lewe gaan aan, maar die woorde het jou so aangetast. Die woorde het jou so seer gemaak dat jy voel net jy wil in 'n donker gat, in 'n donker kamer jouself gaan toesluit en jou trane laat oor jou wange laat loop en uit jou hart uit ween. Jy kan dit doen, maar dit gaan nie genesing bring nie. Luister baie mooi vanmôre. Jy moet mense vryspreek. Jy sien, as jy nie mense vergewe nie, kan ek en jy wat ook foute maak, nie deur God vergewe kan word nie. Ons kan nie. Sy woord sê as jy ander vergewe, sal God jou vergewe. Ja, maar Pieter, jy verstaan nie, ek is seer gemaak. Ek verstaan. Ek het ook baie in my lewe seer gekry, deur woorde en selfs dade. Maar ek het geleer om vergifnis te spreek. Want weet jy wat? Ek het agtergekom, dikwels maak ek mense seer. En maak ek mense seer met my woorde en my dade. En ek moet vergifnis kan gee, sodat ek vergifnis kan ontvang. Mense vergeet hulle het jou seer gemaak. Hulle gaan aan met hulle lewens, maar jy sit met hierdie kanker van onvergifnis. Ek wil jou vanmôre bemoedig. Kom op 'n plek waar jy met Jesus kommunikeer. Vertel die Here, vertel hom hoe jy sukkel om ander te vergewe. Maar hoe meer jy met God praat, hoe beter jou kans vir vergifnis vra. En sê ook vir die Here dat hy met jou vergewe. Vra by hom ook vergifnis, omdat jy alles so persoonlik vat en op jou skouers lê. Vanmôre is jou dag van vrymaking. Vanmôre is jou dag van bevryding en dat jy onvergifnis kanselleer in 'n gees en 'n gesindheid van vergifnis uitleef. Dit alleen sal jou genesing bring vir jou gebeente en dan sal dit die dae van jou lewe verleng. Mag hierdie woord jou vir jou seën. Ek bid vir julle. Onthou, julle is baie, baie, baie kosbaar vir die Here. Ek praat weer met julle. Tot die volgende keer. Mooi bly.